En dan wil ons net sê, Dominee Louis, baie welkom hier by ons. Ons is nie baie nie, maar ons hart is warm en ontvanklik en mag ons dan geseën wees met op die boodskap. Ja, baie dankie. Het is goed om by julle te wees vanmôre. Ek sê nou vir Rita daar agter, ek was jare terug hier saam met ons jeug. Toe was ons nog Klipfontein gemeente in Witbank. Toe was ons hier. Toe sê hulle vir my, die eerste keer wat daar toe in hierdie kerk begeleiding was met 'n gitaar. Daai aand toe ons hier was, ons is 'n aanddiens hier. Kan jy glo daai jare het ons nog aandkerk gehou. Ons met 'n Sondag aand hierso met die jeug en ons het gesing. Toe sê hulle, dit vir my, dis wat ek onthou van die gemeente. En so. En nou kan ek julle 'n mooi staaltjie vertel oor 'n klavier met 'n luidspreker in. Ons daar by Klipfontein gemeente begin het met alternatiewe begeleiding. Toe sit ons ook so 'n mikrofoon in die klavier. Toe kom 'n oom na die diens toe sê hy, ons is nou 'n orkes in die kerk. Ek sê, hoekom is ons nou 'n orkes in die kerk? Hy sê oor die mikrofoon en die klavier. En toe, die week toe daarna, toe gaan koop ek 'n ander soort mikrofoon wat jy vasplak op die klankbord van die klavier. Die plak hom vas, maar aan die binnekant. Die draad kom hier onder uit. Is die oom weer in die kerk. Volgende Sondag, toe kom hy na my toe, hy sê nee, baie dankie, dat ek nou die mikrofoon uitgehaal het, nou is ons nie meer 'n band in die kerk nie. En sê, maar toe weet hy nie, die mikrofoon is net vasgeplakt in die klankbord. So, dit is maar net hoe die dinge verander het, né? En skerms in die kerk en allerlei goeders. Mense is vandag baie minder formeel in die kerk. Ek hou daarvan. Ek weet nie of julle daarvan hou nie. Maar ek sien party van julle kom al baie jare en dan het 'n mens 'n klomp goed beleef. Gister was ek by 'n begrafnis waar een van die briefies van die oom was 94 jaar oud. En een van die briefies wat een van die kinders of kleinkinders oor hom geskryf het. Alles wat oupa beleef het vandat hy gebore is, so klomp dinge so wat verander het so met die tyd saam. En in die kerk het ook baie goed verander. Ek dink met die jare saam het daar baie goeders verander oor die manier waarop ons kerk doen en mense is baie minder styf in die kerk as vroeër jare. En dit is sommer vir my lekker dat dit so kan wees. En dat 'n mens moderne goeders ook in die kerk het om dit bietjie anders te maak. Dankie vir jou wat speel. Ons het vanmôre gesukkel jong, toe het ek 'n lied gekies op Christmas meer wat hulle nie geken het nie en toe is dit chaos. Toe moet ek alleen sing en dis nie my gawe nie. Glad nie. My gawe is nie om te sing nie. En so nie, maar dit was maar, as ek so bly jy's hierso. Kom ons bid saam, dan gaan ons aan. Vader, baie dankie vir vanmôre wat ons hier kan wees en dankie vir die voorreg om sommer net 'n warm hart te kan hê te midde van die koue weer. En ons dankie daarvoor. Seën ons saam wees ook. Ons bid dit in U naam. Amen. Gegroet is jy vandag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dis ons tema vir vandag. Wat maak my of jou gelukkig? Gaan alles oor wie en nie oor wat nie. Dis ons tema. En volgende week se tema is baie meer in ons hande as wat ons besef. Dit is dieselfde groot tema, wat maak my en jou gelukkig? En dan die subtema vir volgende week is dis baie meer in ons hande as wat ons dit besef. En vandag gaan dit hier oor, gaan alles oor wie en nie oor wat nie. Wat is van die eerste dinge wat julle vir my kan sê, wat wil mense sien by 'n babietjie na hy gebore is en hy word groot? Wat dink julle, wat is die eerste ding wat mense wil sien by 'n babietjie as hy gebore word en hy word groot? Ek het nou 3 kleinkinders, 3. OK? So, wat is die eerste ding wat mense wil sien? Ja, 5 vingers, 5 tone, nee, nie dit nie. Iets anders. 'n glimlag. Ja, 'n glimlag. Hier is hulle mense staar daai ouetjies aan. Jy almal, het jy al gesien 'n babatjie, mense staar hulle aan. Almal kyk vir hulle en hulle wil net wie
sien daai eerste glimlag. Vandat 'n mens in die wêreld kom nie, wil 'n mens hê daai persoon, daai kleintjie moet net glimlag, gelukkig wees. En almal doen hulle bes. Jy sal goed doen wat jy in jou lewe nie met jou eie kinders gedoen het en met jou kleinkinders, net om te kyk of jy nie net 'n glimlag uit hulle uit kan kry nie. Om te lag, gelukkig te wees. Ek dink een van die basiese behoeftes wat ons almal het, is om gelukkig te wees. Ons is dit nie altyd nie. Maar ek dink is een van die basiese dinge, en vandat 'n kleintjie gebore is dit van die eerste goed wat 'n mens graag wil hê wat moet gebeur. Hulle moet gelukkig wees. Nou ek het 'n liedjie saamgebring, dis 'n liedjie wat mense altyd in kerk speel nie, maar ons gaan hom maar vanmôre luister. En sommer net so 'n kinderliedjie. Miskien ken julle van julle hom en miskien ken van julle hom nie. This is my happy song. I like to sing it all day long. I'll teach you the words, then you can sing along. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Happy, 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 happy. Happy, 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 happy. Great! Let's try it again. This is my happy song. I like to sing it all day long. I'll teach you the words, then you can sing along. Let's try a high voice. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Happy, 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 happy. Happy, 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 happy. Nice job. This is my happy song. I like to. Ons wil almal gelukkig wees, en dis 'n kinderliedjie hierdie. Ons leer dit vir kleintjies van kleintyd af, mense wil net gelukkig wees. En ek wil graag hierdie paar Sondae, 2 Sondae wat ek nou hier by julle is, sommer net 'n bietjie praat oor dit. Wat maak 'n mens gelukkig? En as ek vanmôre vir jou daai vraag vra, in jou eie hart en jou eie gees, wat maak jou gelukkig? Wat gaan jy antwoord? Wat maak jou gelukkig? Moet jy 'n oombliekie daaroor nadink. Sommige mense is op hierdie aarde op 'n voortdurende soektog na geluk, né? Hulle is voortdurend op soek na wat maak 'n mens gelukkig. En daar's baie daar buite in die media wat vir 'n mens sê wat gaan jou gelukkig maak. Ek dink een van die grootste goeders wat ek die laaste tyd sien in die media of op televisie, as mense dit so kan stel, is dobbel, né? Dis dobbel. Ek wil as jy mens daai advertensies kyk, dit irriteer die wit waks uit my uit om my goed te sien, maar dobbel, né, is 'n geweldige ding. En ek weet nie, julle moet kyk na daai dobbel advertensies. Julle moet kyk, né, daai mense lag almal, hoor. Dis net tande waar jy kyk. En toe vat ek eendag my kinders na so 'n dobbelplek toe. My kinders was nog so opgeskote kinders. Toe vat ek hulle eendag so toe. En ons het daar deurgeloop, daar langs die lughawe, daar in Johannesburg. En ons stap daar deur, hoor, en is glans en is mooi en is alles wat jy kan sien, en ons stap daar deur en ek sê vir hulle, is dit mooi? Hulle sê, ja, dis indrukwekkend, nee. Ek sê, met wie se geld dink julle is dit gebou? Die ouens wat gewen het of die ouens wat verloor het? Dit het hulle so oombliekie gevat, toe sê hulle nie, hulle dink met die ouens wat verloor het, toe sê ek nou ja. Dis die ander kant van dobbel wat die wêreld nie wys nie. Dis soveel mense verloor, sodat daai paar mensies kan wen.
Dis maar 'n voorbeeld om te sê die wêreld daar buite wil vir ons almekaar vertel wat maak 'n mens gelukkig. En ek wil graag die volgende hierdie 2 Sondae met julle oor praat. En ek dink as ons na die Bybel kyk, na wat die Bybel ons wil leer, dan gaan dit in gelukkig wees baie meer oor die wie as oor die wat. Het gaan baie meer oor wie as oor wat. Almal van ons het groot geword en as die kindertjies sien van klein tyd af, speel hulle saam, hulle lag saam, hulle kuier saam. 'n Mens kan in die grootste eenvoud groot geword het. Ek dink een van die grootste goeders wat ons die kinders in die belydenisdas geleer het om hulle te vat na die plattelandse areas toe, wat dink ek in Mosambik was die armoede, né? En dan een van die interessantste goed wat die kinders leer daar is as hulle met hulle praat, sê maar daai mense is dan gelukkig. Daai mense is dan gelukkig. En dis een van die grootste goeders wat hulle daar leer. Ek dink ons word van klein tyd af, leer ons kinders dat gelukkig wees het baie meer te doen met 2 as met wat. As jou kinders klein is en hulle speel en hulle word groot, gaan dit altyd oor hulle en oor iemand anders. As geluk in die lewe gegaan het oor wat, dan dink ek sou dit baie makliker gewees het vir ons om dit te bekom. As dit gegaan het oor wat. Want dan kan ek dit maar net gaan kry het. En as ek dit dan het, dan is ek gelukkig. En ek wil hê jy moet sommer net vandag vir 'n oombliekie saam met my daar tent opslaan om te sê, wat dinge in hierdie lewe, né, het die potensiaal om 'n mens gelukkig te maak. Dis absoluut so. Ek sal jou vanmôre as ek dit sê, dis nie so nie, dit is so. As jy 'n wat ding kry wat jy verskriklik graag wou gehad het vir 'n baie lang tyd in jou lewe, maak jy verskriklik gelukkig vir hoe lank? Vir hoe lank? Dis die groot vraag. Want as jy nou net so pas vir jou nuwe voertuig gekoop het, is verskriklik lekker. Vir alles hy nuut is, want dan ruik jy nog daai nuutheid daar binne, vir hoe lank? Jy wil so graag hê daai leer moet net ruik na leer vir tyd en ewigheid. Dit doen nie. Na rukkie is dit weg. En op 'n dag klim jy in hierdie nuwe kar van jou, wat jy nog steeds 65 paemente voor jou lê, maar die reuk is weg. Sien my nie. Jy sien, dis die leen, dit is die leen, partykeer wat ons van die wêreld af kry, dat die wat dinge wat ons gelukkig maak, lei net tot 'n volgende wat ding wat jou gaan gelukkig maak. En jy moet aan mekaar hierdie wat dinge kry, wat jou gaan gelukkig maak, en dan uiteindelik, dan dink jy, jy's gelukkig, maar intussen is jy glad nie gelukkig nie, want die geluk verdwyn. Dan rukkie, ek noem dit graag, vermoere kafeïne geluk, nee, dit is om koffie te drink, en daai kafeïne en daai koffie gee jou so bietjie van 'n hoogtepunt vir so klein rukkie, en dan is dit weg, en dan moet jy dit weer drink, om dit weer te kan kry. Ek gebruik maar koffie as 'n voorbeeld, maar daar's ander goed wat dieselfde doen. Goed, dieselfde doen. Mense geluk lê nie daar nie. 'n Mense geluk neem af, soos wat die impak van hierdie wat ding in jou lewe afneem. En jy moet vermoed sommer net saam met my realisties wees daar rondom, want dit is by my so en is by jou ook so. Dit is verskriklik lekker om 'n wat ding te kry. Dit is baie lekker. Maar my geluk taan, soos wat daai nuwe ding se impak op 'n mens se lewe taan. En neem dit af. Later is dit nie meer daar nie, dan het verdwyn en is weg. Wat ons moet, dis alles net tydelik, wat ons moet ontdek, nee, wat ons moet ontdek, en wat so verskriklik belangrik is dat geluk in die lewe het nie te doen met 'n wat nie, maar met 'n wie. Nie te doen met 'n wat nie, maar met wie. En dit is die eerste belangrike ding waarmee ek en jy vermoere sommer net weer in voeling moet kom. As ek dink aan wat die Bybel ons wil leer, dan dink ek een van die grootste waarhede van die Nuwe Testament en die Ou Testament, oor hoe God sy volk leer, en hoe die Nuwe Testament ons leer, as ons in Jesus se voetspore wil loop,
en wil lees wat Paulus skryf, as Paulus geskryf het oor waar ons vandaan kom en wat Jesus vir ons gedoen het, die volgende ding wat hy oor skryf is, hoe dat ons moet lewe. En hoe dat ons moet lewe, is nie vir ons 'n riglyn oor hoe ons moet boer, of hoe ons moet 'n vakman wees, of hoe ek moet 'n professor wees, of hoe ek moet dat moet wees nie. Wat die Bybel ons leer, is hoe dat ons met die wies in die lewe moet klaarkom. Dis wat die Bybel ons leer. Die Bybel is nie 'n handboek oor enigiets anders nie. Die Bybel is 'n handboek om vir ons te leer hoe ons met God, met onsself en met ander mense oor die weg moet kom. En dit waarmee ek en jy vanmôre in kontak gaan kom is om net weer te besef dat my vreugde en my geluk in hierdie lewe is direk gekoppel aan die wies van die lewe. Aan die wies van die lewe. En nie die wat nie. Gister was ek by 'n begrafnis van 'n oom, 94 jaar oud. Toe hy te sterwe gekom. En toe speel hulle, toe hulle nou die skyfies oor hom wys op die skerm, toe speel hulle 'n liedjie. En daai liedjie wil ek so graag kry en ek wil hom graag kry. Gaan ek probeer hierdie week sodat ek gaan volgende Sondag vir julle wil ek 'n stukkie van hy liedjie vir julle speel. Maar in daai liedjie toe sê hulle, hierdie oom of hierdie pa van my was nie 'n blink motorman nie. Is nie 'n blink motorman nie. As jy die hele liedjie luister, dan sê hy, maar hierdie pa van my het my geleer oor watter dinge in die lewe is vir my belangrik en wat maak saak. So 'n mooi lied gewees om te luister. My regtig in die hart gegryp. Want ek dink iets wat hy lied wil sê is dat hierdie oom het besef in sy lewe dat die geluk wat 'n mens in die lewe kry nie, het nie te doen met die hoeveelheid van goed wat jy besit nie, of die almekaar verkryging van 'n klomp goed wat jy besit nie. Maar dat die geluk wat ek in my lewe ervaar en die vreugde wat ek in my lewe ervaar, het direk staan in 'n direkte verband met hoe ek klaarkom met die wies van die lewe en nie die wat van die lewe. Hoe ek klaarkom met hulle. Ek is baie lief vir motorfietsry. Dis my stokperdjie. As ander ouens nou ander stokperdjie sê, dis my stokperdjie. Ek is lief vir motorfietsry. Ek wou vanmôre hier na toe ry, maar dit is te koud nou. Ek weet my bloed raak nie meer wanneer jy dit dinner, dit maak my bekommerd. Maar ek is lief vir motorfietsry en ek het al 2 motorfietsse geskenk vir ouens wat dit gesteel het. 2. En elke keer is ek kwaad, né? As ek daar kom en hy motorfiets is nie daar nie, is ek kwaad. En toe dit die tweede keer gebeur, was ek ook kwaad. En toe sê ek vir een van die manne by ons gebedsgroep, moet net nie iets uit die Bybel uit nou aanhaal nie, want ek wil net vir 'n oomblik kwaad wees. Daarna sal ek weer doen wat die Bybel sê, maar vir nou is ek kwaad. Ok, ek was kwaad. En elke keer kon ek hom vervang. Ek kon hom vervang. Ek het hom vervang. Want ek wil graag motorfiets ry tot ek nie meer kan nie. So die een wat ek nou het is mooi. Hy's mooier as die een wat gesteel is eerste en hy's mooier as die een wat gesteel is tweede en nou het ek weer een. En hy's baie mooi. Nou is julle nuuskierig, maar ek het nie 'n foto nie. Maar hy's mooi. Maar weet julle wat het ek besef nie? Ek kon hom elke keer vervang. Toe so bær dit net so 'n blikkie in die agterkop. So 'n paar weke gelede bel my oudste seun my. Hy spring valskerm. En hy doen vryval spring met 'n valskerm. Hulle val baie ver voor hy die valskerm oopmaak en hy bel my. Hy sê pappa, ek wil jou iets vertel. Ek sê wat? Hy het nou al baie gespring. Hy sê vandag het my primêre valskerm nie oop gegaan nie. Nou as julle kan dan hoor, hy's okay, want anders sou hy my nie gebel het nie. En ek sê ja. Hy sê ja, dit is die eerste keer wat ek my sekondêre valskerm moes gebruik. Nou as hulle vryval, moet hulle 2 valskerms dra. Julle het dit my nie op daai oomblik so getref nie. Nou ek lei so 'n bietjie aan naskok, nie. Ek kry mos mense as iets gebeur dan skok hulle nou.
Ek skok nie nou nie, ek skok so 'n bietjie later. So 2 dae later het dit my getref. Dat weet julle dat my oudste seun is nie vervangbaar nie. Hy is nie vervangbaar. My motorfiets is, want dit is 'n wat. Hy is vervangbaar. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, daar's wies in ons lewe wat nie vervangbaar is nie. En as jy nie met hulle oor die weg kom nie, jy kom nie met hulle klaar nie, jy kan hulle nie vervang nie. As jy vanmôre in die kerkgebou sit, en jy het familie, of jy het 'n goeie vriend of vriende van julle, of jy het kennisse, of jy het werksmense, of jy het kerkmense met wie jy nie klaarkom nie, met wie jy nie oor die weg kom nie, hulle is nie vervangbaar nie. Dis een eienskap van wat dinge jy kan hulle vervang, maar wie dinge kan jy nie vervang nie. Wies kan jy nie vervang nie, hulle is onvervangbaar. En die mense geluk is afhanklik van dit. Stap nou net by een van die supermarkte in, en hulle het 'n klomp spesiale aanbiedings vandag, en jy is so opgewonde om hierdie margarine nou goedkoper te koop, as wat jy dit 2 weke terug gekoop het, en hier in die gangetjie kom daai persoon af, met wie nie klaar kom nie, man, al jou happiness oor daai margarine is weg. Want al wat jy doen is, jy glip uit hierdie gangetjie uit, jy stap in 'n ander gangetjie af, want jy wil net nie daai persoon vasloop nie. En daar mis jy die hele spesiaal op die margarine, want jy skoon vergeet, so kwaad is jy. So ontsteld is jy. Want jy sien, ons geluk is reglynig met die wies van ons lewe. Reglynig, nie met wat nie, maar met wie. En daarom leer die Bybel ons, en die Bybel leer ons, dat ons nie met spyt eendag ons lewens moet eindig nie. Daar's maar so geuite uitdrukking wat 'n mens baie keer hoor, dis al regtig bietjie afgesaag, maar ek kry nie 'n beter uitdrukking, so ek gaan dit maar vanmôre vir julle ook sê. En dit is, niemand gaan na sy graf toe met 'n sleepwaandjie nie. Dis al bietjie geuit, nee, mens, as 'n ou dit by begrafnis sê, dan wip ek my sommer. Want dit is al bietjie geuite uitdrukking, maar die waarheid daar agter is, dis nie die wat saak maak. Dis nie die wat saak. En dan daag mense by begrafnisdienste op, en dan hoor ek dit, ja, Rita Hendrik, jy sal dit onthou, nee. Mense daag by begrafnis op, dan is hulle so kwaad, die familie vir mekaar. En dan daag hulle op, dan is die wat opdaag, en die wat daar is, wat nou nie kwaad was vir die ou wat dood is nie, is nou kwaad vir die wat opdaag. By begrafnis. Dan is dit familie, en dan is hulle kwaad, en dan is hulle daar. Dan dink ek, waar is julle geluk? Drink tee en eet koek, maar hulle is nie gelukkig nie. Want daar kan wat wees by 'n begrafnisdiens, as daar nie daai geluk is tussen mense nie, of daai verhouding wat werk nie, is daar ongelukkigheid. En party staan nie met party en praat nie, party kuier nie met ander nie, hulle niks met mekaar te doen nie. Billy Graham aan die einde van sy lewe, daai groot evangelis wat miljoene ouens na die Here toe gelei het al in sy lewe, toe hulle hom eendag in 'n onderhoud vra, as hy sy lewe sou oordoen, wat sou hy anders wou doen? Het Billy Graham so 'n oombliekie gedink, toe sê hy, ek sou nog steeds so vir die Here wil werk, want dit is die salwing op my lewe. Hy sê, maar as daar iets is wat ek anders sou wou doen, ek sou meer tyd wou spandeer met my kinders. Ek sou meer tyd wou spandeer met my kinders. Broer en suster, jy maak nie 'n wie reg met 'n wat nie. Weet julle wat ek sê? Jy maak nie 'n wie reg met 'n wat nie. As jy in onvrede met iemand lewe, en jy lewe in onvrede met familie of jou kinders, of jou huweliksmaat, so wat, dis wat baie ouens, mans, broers, julle maak 'n fout, broers maak 'n fout, en dames, julle maak ook 'n fout. En so, as dan julle vies is vir mekaar, en jy koop dan blomme, het werk nie, hulle gaan hom in die asblik gooi. En die blomme is net 'n teken van julle onmin, dis al. Jy koop nie dan blomme nie, jy koop blomme as dit goed gaan, dan koop jy blomme. Koop vir jou man 'n geskenk as dit goed gaan, nie as dit sleg gaan nie. Want dis nie wat die Bybel ons leer nie, jy maak nie 'n wie reg met 'n wat nie.
Jy maak nie jou eie geluk reg met 'n wat nie. Party mense het mos hierdie ding van as hulle ongelukkig is, dan wil hulle iets doen, né? Verval in 'n stokperdjie of werk hulle oor 'n mik of beoefen een of ander iets of gaan koop iets in 'n winkel of maak net iets dat hulle net vir 'n oomblik weer kan geluk ervaar of beleef of hulle drink baie sodat hulle moet vergeet van die wies met wie hulle nie oor die weg kom nie. Niks werkie. As mense wat sê ek het nie mense in my lewe nodig nie, dis 'n leuen. Dis 'n leuen. Almal van ons het mense in gemeen. Almal van ons. Jy kan 'n boer wees, jy kan 'n ambagsman wees, jy kan met eisters werk van die môre tot die aand. Dis dit nie. Dis die mense saam met wie jy werk wat gemaak het jy daar bly. Dis die mense saam met wie jy werk. Die CEO van 'n maatskappy daar naby Witbank sê, vertel my so 2 Vrydae gelede, hy sê dat daar so mooi gesindheid hier by ons werk, omdat die mense met mekaar oor die weg kom. Omdat die mense met mekaar oor die weg kom. Mense verander nie van werk omdat die werk moeilik is nie. Mense verander van werk omdat hulle met 'n wie by die werk nie klaarkom nie. Dis hoekom hulle van werk verander. Hoekom sal 'n boilermaker verander om net na 'n ander plek dieselfde eise te gaan swys, dieselfde werk te gaan doen, maar hy wil nie meer hier werk nie, want hy is ongelukkig oor die eisters waarmee hy werk, hy is ongelukkig oor die mense saam met wie hy werk. En hy kom nie met die mense klaar nie, of die mense kom nie met hom klaar nie. Daar is soveel ongelukkighede. Ons almal lewe met wies in ons lewe. En die geluk wat ons in ons lewens ervaar, is reglynig in verband met hoe ek met die wies van my lewe oor die weg kom en klaarkom. En dit is so belangrik. En daarom leer die Bybel ons dit. Die Bybel leer ons dit. Dit is so mooi daar by Christies Meer, hulle kanselkleedjie daar, so'n hout gedoen, staan, hoekom is jy vandag hier? Vriend, hoekom is jy hier? En hoekom is ons hier, broer en suster in die kerk? Om elke liewe Sondag te hoor van 'n kruis en 'n leë graf, waar die Here Jesus kom doen dit nie. Ons is klaar gered. Ons is kinders van die Here. Ons weet presies wat dit is. Ons vier dit, ons herdenk dit. Ons lewe elke dag met dit, maar verder moet ons in Jesus se voetspore loop. En as ons in Jesus se voetspore wil loop, dan is dit mensvoetspore. Dis nie wat voetspore nie. Die Here hy het niks gehad nie, hy het met sy kop op 'n klip gelê en slaap in die aande. Hy het niks besit nie. Die God wat ek en jy dien, is nie die God wat ons baie keer nou in sommige teologiese kringe raakloop, wat jou van die môre tot die aand moet bless met seëninge. Hy sal nooit ophou nie, want jou geluk gaan nooit stop nie. Jy wil net die volgende, jy wil net die volgende, jy wil net die volgende, is blink kerk in, blink alles wat jy op die aarde kan kry. Ons dien nie 'n God van wat nie, ons dien 'n God van wie. Ons dien 'n God wat in 'n verhouding met ons wil staan, en wat wil hê dat ek en jy in 'n goeie verhouding met onsself moet staan, en wat wil hê ons moet in 'n goeie verhouding met ander mense staan. Eendag as ons in die hemel kom, daar sal al die verhoudings werk. Hier op aarde is ons verantwoordelik. Ek en jy is verantwoordelik vir elke verhouding waarbinne ek en jy staan. En volgende Sondag gaan ek meer daaroor praat. Dis meer in ons hande as wat ons dink. Maar ons dien 'n God van verhoudings. En daarom het ek hierdie een skyfietjie nou saam, gaan nou vir julle wys. Daai, wat is een ding wat mense het wat gelukkig is? Wat is die een ding wat hulle het, wat mense in gemeen het? En dit is hulle het vrede met ander mense. Gelukkige mense is mense wat in vrede lewe met ander. En moenie vanmôre verby jouself kyk of leef nie. Ek ook nie. Ek ook nie. Die geluk in ons lewens, ons is nie elke dag ongelukkig nie, ons het 'n glimlag op ons gesigte en ons lewe gelukkig. Maar die oomblik wanneer ek met 'n persoon te doen kry, met wie ek in onvrede lewe, het jy hierdie spanning of hierdie knop in jou binnekant, en jy is ongelukkig, en jy is onvriendelik, en jy is kwaai, en noem maar op hoe jy optree. Ek weet nie jy optree nie, ek weet hoe ek optree. En dan is ons ongelukkig. Dan is ons ongelukkig. En daar's party van ons wat in soveel onvrede lewe. Daar's so mense wat in soveel onvrede
in hulle families lewe. Ek gaan nou 'n neutrale voorbeeld gebruik sodat iemand nie aangevat voel nie. Maar 'n neutrale voorbeeld kom uit 'n storie op die televisie oor Virgin River, daai reeksie. Ek weet nie, party van julle het dalk al gekyk, party van julle het nog nooit gekyk nie. Maar in daai reeksie is daai man en 'n vrou, die dokter en die burgemeester van die dorp, hulle was getroud met mekaar vir 20 jaar, lewe hulle in onvrede, want die man het 20 jaar terug 'n fout in sy lewe gemaak. En is maar net 'n voorbeeld om vandag vir julle te sê, weet julle, dalk sit jy vandag in die kerk met iemand met wie jy al in 20 jaar in onvrede lewe. En as jy daai persoon is, of jy dink aan daai persoon, is jy ongelukkig. Is jy ongelukkig? Jy kan wat koop. Jy is ongelukkig. Jy is ongelukkig. Want jy sien, geluk in die lewe het te doen met die wies en nie met die watte van die lewe nie. En daarom, mense wat gelukkig is, lewe in vrede met hulle self, lewe in vrede met God, lewe in vrede met ander mense. En daai sê meer beteken dit staan op my notas. Glo julle my? Daar's 'n storie van 'n dominee wat langs sy notas geskryf het. Hier op die kantlyn, skree harder, die argumente swak. Okay, skree harder want die argumente swak, so ek gaan nie nou harder skree nie. Maar hulle lewe in vrede met hulle self, met ander en met God. Ek gaan nou die teksie vir julle lees in die Bybel. Enige iets wat jou vrede ondergrawe, enige iets ondergrawe jou geluk met mense. As jy in onvrede lewe met God, is jy ongelukkig as 'n kind van die Here. En ons gaan partykeer deur sulke fases. Want ons het aktief en doelbewus teen God opgetree en anders gelewe as wat hy wil gehad het. Daarom lewe jy in onvrede met hom. En dan is daar sekere goed wat ek en jy moet doen om dit weer in plek te kry sodat ons weer in vrede met God kan lewe en dan kry ek weer my geluk terug. Ek lewe soms so teenoor ander. Ondergrawe jou geluk. Almal kan dink aan 'n situasie, ons almal, of 'n omstandigheid of 'n verhouding waar jy keuse gemaak het wat jou verhouding met God, ander en jouself so erg benadeel het en waar jy baie spyt is en dat jy wens jy kon teruggaan en iets anders te kon sê of doen of maak of besluit het. Maar broer en suster, partykeer is ons net doodgewoon, is daar sekere redes, ek gaan nou weer dit kom, oor waarom ons partykeer so in onvrede lewe met mense. Waarom? Waar jy keuses maak, wat jou vrede met 'n medemens, met 'n wie in jou lewe ondergrawe, is jy besig om jou eie geluk te bedreig. En ons doen dit. Ek gaan nie vanmôre hier staan en maak of daar sit, ek wens partykeer ek kan sit daar waar jy sit, sodat julle nie moet dink, ek praat hierdie goed met julle nie, ek praat hierdie goed met ons. Ons doen dit. Ons kies partykeer bewustelik vir onvrede. Ons kies partykeer bewustelik om nie die knie te buig voor dit wat God van ons vra en van ons verwag in 'n verhouding nie. En dan wil ons gelukkig wees en dan storm ons uit en dan wil ons doen wat die wêreld ons sê om te doen. En dan wil ons allerlei goed gaan aanvang sodat ek net geluk kan ervaar. Maar intussen wil ons nie dit doen wat die woord van ons vra nie. En God is in die verhoudingsbesigheid. Hy gee vir ons riglyne oor wat ons kan doen. Matteus 22, bekende stukkie in die Bybel. Kom 'n Fariseer na Jesus toe en sê, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom en sê, moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou siel, met jou hele verstand, met jou alles, en nie met jou medemens lief hê as jouself. Dis die tweede, die grootste gebod wat daarmee gelyk staan. Wat kom sê Jesus? Hy kom sê dat vir God gaan dit oor verhouding. Verhouding met hom, verhouding met jou medemens, verhouding met jouself. En as jy in die regte verhouding staan met God, met jou medemens en jouself, en jy ervaar in daai verhoudings dit wat die Here van jou vra, daai vrede, dan ervaar jy geluk. En gelukkige mense is mense wat in hierdie liefdevolle, vredevolle verhouding staan met God, medemens en homself.
En volgende week gaan ons kyk na hoe Jesus vir ons riglyne gee oor wat is in my en jou hand, sodat ons in so liefdevolle, vredevolle verhouding kan staan met ons medemens, dat ons geluk kan ervaar. Ons dien nie 'n God wat wil hê dat ons met lang gesigte van die môre tot die aand moet rondloop nie. Ons dien nie 'n God wat wil hê dat ons in onvrede met mense moet lewe nie. Ons dien 'n God wat wil hê dat ons in vrede moet lewe. En daai vrede is dan gelyk aan die geluk wat ek en jy in ons lewens ervaar en beleef. Ons hoef nie in onvrede te lewe nie. Ons dien nie 'n God van die wat nie. Ons dien 'n God van die wie. Dit is so belangrik. Ons is almal op 'n reis. God voorsien vir ons hierdie pad. Hy wys dit vir ons uit, hy stipel dit vir ons uit, hy beskryf dit vir ons. En as ek en jy keuses maak wat reglynig indruis teen dit wat God van my vra en van my verwag, en dit is volgende week ons 'n bietjie meer daarby stil staan, dan ondergrawe ons eie geluk as ons dit nie doen nie. Baie van ons het ons geluk opgegee, omdat ons tot vandag toe nog spyt is oor die keuses wat ons uitgeoefen het en wat ons gemaak het. Iemand skryf het sê so mooi, messing with your peace makes you unhappy. Maak ons ongelukkig. So tot nou toe, wat moet 'n mens saamvat? Eerstens, 'n mens se geluk gaan nie oor wat nie, maar oor wie. Dis die eerste belangrike ding. Tweede belangrike ding, wat het mense in gemeen? Vrede. Vrede, gelukkige mense, mense wat vrede het in hulle verhoudings. Dis gelukkige mense, jy kan hulle maar raakloop. Dis wie hulle is. Dis wie hulle is, gelukkige mense. Derdens, daar's 'n reglynige verband tussen vrede en geluk. Reglynige verband. As jy jou vrede ondergrawe jy jou geluk. As jy nie jou verhoudings met mense herstel en regmaak nie, dan ondergrawe jy jou geluk in hierdie lewe. En ander ook met jou, selfde omgesê. Maar ek dink daar's nog 'n ding wat die Bybel oor praat wat baie belangrik is. So wil daai wys. Sonde. Maak nie saak hoe jy sonde definieer nie, wat waar is vir ons almal is, sonde skei, verdeel, dryf jou uit mekaar uit, dryf mense uit mekaar uit. Dis wat sonde doen. In sy wese, het sonde twee eienskappe. Eers een ding wat hy doen is, hy verdeel. Hy bring skeiding tussen jou en iemand anderste. En die tweede ding wat hy doen is, hy vreet die verhouding uit. Ek gaan nou lees wat staan in Jakobus. Hy vreet die verhouding uit, sodat 'n mens uiteindelik, daai sommer net 'n roomafskeier, ek het 'n prentjie probeer kry om vir julle te sê wat doen sonde, né? Soos dat mens melk so skei, so. Dis wat die woord inherent. Sonde skei, bring skeiding tussen jou en iemand anderste. En dan doen sonde ook dit. Hy vreet 'n verhouding uit, dat daar later van hom niks oor is nie. En sonde in die Bybel is nie bang oor sonde te praat in die moderne wêreld is. Maar die Bybel is nie bang nie, as ek en jy doen dit wat die Here nie van ons vra nie, doen ons sonde. As ek teenoor jou optree soos wat die Here God nie van my verwag en vra om op te tree nie, doen ek sonde. En sonde het in sy wese ingebou, dat hy die wie in jou lewe gaan vernietig. Hy gaan dit doen. Jakobus 5:13 skryf so mooi, skryf Jakobus daar, hy sê, as ons natuurlike geneigtheid eers bevrug geraak het, is sonde die babatjie wat gebore word. En as hierdie babatjie kans kry om groot te word, gee dit geboorte aan die dood. En broer en suster, mense, die wies in ons lewe, wat die geluk in ons lewens bepaal, as ek toelaat en ek neem besluite, wat daardie wie van my lewe kan benadeel, of wat maak het ek nie meer met jou in 'n versoende verhouding kan staan nie, dan sal dit skeiding bring tussen my en jou, dit sal skeiding bring tussen my en iemand anderste, dit sal ons verhouding uitvreet, dat daar later niks van oorbly nie, en dit sal uiteindelik lei tot die dood in daai verhouding, dit sal. Ek dink nie, daar's nie een van ons vanmôre, wat omtrent hier kan sit en kan sê, ek weet nie van 'n verhouding, wat eintlik dood gegaan het nie, hy is uiteindelik klaar. Hy is uiteindelik klaar.
En weet julle wat, nee? Een van die goue sleutels wat 'n verhouding vernietig, is onvergewensgesindheid. Onvergewensgesindheid. Navorsing het getoon dat Christene, toegewyde kinders van die Here, wat wedergebore is, wat die Here Jesus ken, 80% van ons, se wies wat nie werk nie, lê op die terrein van onvergewensgesindheid, unforgiveness. Daar's mense in jou lewe wat jou kwaad aangedoen het, wie jy kwaad aangedoen het, wat jy nie wil gaan sê is jammer voor nie, en wat jy nie wil vergewe nie, en 80% van ons sal liewer daai verhoudings vernietig, en laat doodgaan, en ons sal in ongelukkigheid lewe, maar ek sal nie die knie buig voor wat God vir my vra nie, en daarom sal dit skeiding bring, en sal dit daai verhouding vernietig, en dit het. En as ons ongelukkig. Dit is baie meer in ons hande as wat ons dink. Is baie meer in ons hande as wat ons dink. Dan gaan ons volgende week nog verder na dit kyk. Maar sonde bring 'n breuk tussen my en God. Bring 'n breuk tussen my en ander. Bring 'n breuk tussen my en myself. Ons het baie keer so droog gemaak in ons lewens, ek en jy met keuses ons gemaak, dat ons teenoor onsself 'n skeiding ervaar. Ons is ongelukkig oor onsself. Louis is hartseer oor Louis. Louis is ongelukkig oor Louis. Jy is hartseer oor jouself, wat jy aangevang het. Besluit wat jy gemaak het, wat jy gesê het, as ek ooit in my lewe, weer in hierdie situasie kom, sal ek nie die ding besluit en ek aan myself, om te nie vergewe nie. Ek kan nie dink, baie keer tree ons as Christene op soos klipharde heidene. Weet julle dit? Baie keer kan ons aangaan soos klipharde heidene. Met mekaar. Met mense naby aan ons. Terwyl ons is eintlik genade mense. Ons is eintlik mense wat versoenend moet lewe. Ons is eintlik mense wat in vrede moet lewe. Want ons het dit alles by God ervaar. Maar ons is ongelukkig. Ongelukkig. Ek kon nie glo toe ek vanmôre by Christus meer instap. En die eerste ding wat hy oom vir my sê, hier is soveel ongelukkigheid in hierdie gemeente. Julle, ek's 'n wildvreemde ou. Hoekom sê jy dit vir my? Christene, wat in onvrede lewe, met mekaar, bring ongelukkigheid in 'n kerk. Nie geboue nie, nie die wat nie, nie daai goed nie, maar mense. 'n Man stel hom aan myself voor, toe ek daar in Klipfontein arriveer. Hy stel hom my voor, hy vat my hand so, hy sê, ek wil net vir jou sê, ek staan bekend as 'n moeilike persoon. Julle, ek sê, Here, ek bedoel dit nou opreg. Ek dink dit in my kop. Ek sê, Here, wat moet ek hierdie ou nou antwoord? Wat moet ek vir hom sê? Ek weet nie. Hoe stel jy jouself voor as ek is 'n moeilike mens? Hoe? Ek sê, wat moet ek vir hom sê? Ek het nou sy hand so vas. Ek sê vir hom, ek hoop, ek hoef nooit in my lewe myself so voor te stel aan iemand anders nie. Ek hoop, ek hoef nooit in my lewe myself so voor te stel aan iemand anders. En hoe kan jy geluk in jou lewe ervaar as jy jouself voorstel as 'n ongelukkige mens? Is 'n leuen van die Satan om te dink jy kry vreugde uit ongelukkigheid in jou verhoudings met mense. Dis 'n leuen. Kom nie uit die Bybel uit nie. Dis 'n leuen. Jy sien broer en suster, die wats en die sondes van die lewe jok vir my en jou. Want dit sê altyd vir my en vir jou, dit kan vir ons geluk gee, en dit kan nie. Dit kan nie. Dit kan nie. Kan nie. So wat moet 'n mens onthou vandag? Daarmee sal ek sluit. So onthou dat sonde het 'n verdelende effek, en sonde het 'n uitvretende effek wat ons verhoudings aanbetref. Onthou dit. Gaan oor wie en nie oor wat nie. Gaan oor vrede, direk in verband met die geluk wat ek en jy ervaar. En ek en jy moet weet, ons is gebore en ons dien 'n God wat vir ons die kapasiteit gee
dat ons gelukkig kan wees met ons die regte besluite maak. Met ons die regte besluite maak. Met ons luister na wat hy in sy woord vir ons leer. So ek het sommer so 'n klein opsommingkie geskrywe daar, so aan mekaar sin, amper soos Paulus skrywe in die Bybel, maar lees dit sommer net saam met my. Aangesien geluk is oor wie en nie oor wat nie. En aangesien gelukkige mense in vrede lewe met ander, God en hulle self, en aangesien sonde skeiding bring en 'n lewe belofte maak, en aangesien Jesus so hoë prioriteit verleen het aan vrede met God, ander en jouself, en aangesien jy gelukkig wil wees, moet jy ernstig oorweeg om 'n nabyvolgeling van Jesus te word. Jy sien broer en suster, ons sê graag, ons loop in Jesus se voetspore. Ons is nie gelukkig nie. As ons in Jesus se voetspore wil loop, dis 'n uitdaging. Dis 'n uitdaging. Dis goed om te sê ons loop in sy voetspore. Maar dis 'n groter uitdaging as wat ons baie daar besef. As jy vanmôre hier sit en jy is ongelukkig oor iemand, jy is ongelukkig oor 'n wie, en daar's 'n wie in jou lewe en wie nie klaarkom nie, klop die Heilige Gees vanmôre aan my hart en aan jou hart. En wil hy vir jou sê, wat gaan jy maak daarmee? Wat gaan jy maak daarmee? Wil ons 'n fasade voorsit van geluk, want tussen is daar 'n klomp mense met wie ek in onvrede lewe. Dan sit ons 'n fasade voor van geluk. Of gaan ek regtig in Jesus se voetspore loop? En waar hy trap, wil ek trap. En om in sy voetspore te loop, vra van my en jou groot dinge. En daarna gaan ons volgende week kyk om in sy voetspore te loop. Want sien, ons geluk is baie meer in ons hande as wat ons besef. Is baie meer in ons hande as wat ons besef. Daarna kyk ons volgende week. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanmôre hierna kon kyk. Daar is niemand van ons wat hierdie woord by verby gaan nie. En of ek nou 'n kind is, en of ek 'n jong mens is, en of ek 'n volwasse en groot mens is, of 'n senior burger is, ons lewens draai om mense. En nie oor wat nie. Maak sommer net dit los in ons binnekante vanmôre, dat ons bewus raak van hierdie goeders. Ons nie geluk gaan soek op ander plekke nie. Nie geluk gaan soek op plekke wat die wêreld vir ons wil aanbied nie. Nee. Is alleen by U te vind. Leer ons, Here. U wil hê dat ons in vrede met U, met ander en met onsself moet lewe. Bid vandag vir jou, ek bid vir my. Ek weet nie wat in jou lewe aangaan nie, maar God weet. Mag jy sommer net vandag weet dat 'n stukkie ongelukkigheid in jou hart het nie met wat te doen nie. Het nie te doen met daai ding wat jy wil hê wat jy nie het nie. Baie meer te doen dalk met ongelukkigheid oor jouself. Of oor iemand anders. Of oor 'n sonde. Of oor 'n harde hart. Het jy dalk al vir jare met jou saamdra. Weet nie. Vertrou sommer net die Heilige Gees vanmôre vir my en vir jou. En ek bid dit in sy naam. Dankie dat U wil hê dat ons gelukkig moet wees. Dankie dat U wil hê dat ons vredevolle verhoudings moet hê. Ons bid dit vandag met 'n dankbare hart. Amen. Mag die genade van ons Hemelse Vader, die liefde van Jesus en die teenwoordigheid van die Gees met jou wees en elkeen van die wies ook in jou lewe. Amen. Genade
wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kyk, ek gaan voor jou uit, ek maak jou pad gelyk, ek is langs jou om jou veilig vas te hou. Ek is agter jou, ek keer die bose weg van jou. Ek is onder jou, as jy sou val, dan dra ek jou. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen, wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kyk, ek is rondom jou, want ek beskerm jou. Ek is bokant jou, want ek wil jou graag sien. Ek is binne jou, ek lei jou deur die Heilige Gees. Die Seun van God drie-enig sal vir ewig by jou wees. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen, wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Amen. Sien mekaar DV volgende week, as jy hier kan wees.